Goeiedag, kykers. Ons het vandag die voorreg om by 'n nie onbekende te kuier nie. Johan by Beckers. Baie welkom, Johan. Baie welkom vir jou. Ja, is hy. Ons wil bietjie vir julle vertel. Kyk, ons het nou baie goed geleer van Januarie. Januarie het ons baie goed geleer, maar toe kom ons nou hier in en Johan leer vir ons nog meer. So Johan, vertel gou vir my, wat gaan julle al ons vir ons wys in die maand wat voorlê? Ons het nou 'n paar lekker opwindende projekte saam met in en om die Weskus. Ons gaan weekliks 'n maaltyd vir 6 mense voorsit met goed wat uit die winkel uitkom vir onder R200. Dit is ons uitdaging wat ons vir onsself geskep het om 'n weekliks vir 6 mense vir onder R200 uit die slaghuis te kan kos gee. Dan het ons ook 'n paar nuwe projekte waar ons na ons kliënte toe gegaan by hulle restaurante self en dit dus daar gaan voorberei. En in om die Weskus gaan dit vir ons mooi op film sit vir julle. Dit gaan julle, ons is baie opgewonde. Dis 'n verskriklike oulike projek en vir 6 mense onder R200 en dan gaan ons spare change wees. Dit gaan 'n challenge wees. Dit gaan nie 'n challenge wees hierso nie. Ons het al klaar mooi gekyk. Die produkte is van die A-graad gehalte. Die goeders is fris en vars en van die beste wat jy kan kry op die rakke en dis baie billik, onder R200. Julle gaan nie spyt wees nie. Ons is regtig baie opgewonde, maar dis nie al nie. Julle het ook 'n nuwe afleweringsdiens. Vertel vir ons, waar lewer julle oral af? Ons het vir ons 'n afleweringstrokkie gekry en mooi ingerig. Ons doen nou al die dorpies rondom Vredenburg nou, Sint Helena, Velddrif, Saldanha, Langebaan, Paternoster. En ons dien ons kliënte daar, die restaurante, maar ons gaan ook nou begin met privaat aflewerings. En dan So, hoe werk dit? Gaan hulle vir julle sê nou maar WhatsApp stuur soos op Maandag, dan lewer julle daar Ons af? sal 'n vaste skedule uitsit nou nader aan so die tweede week in Februarie. Dan sal ons 'n vaste skedule uitsit en sê ons doen hierdie dag daardie dorp. Sit 'n WhatsApp in of bel jou bestelling in en ons lewer vir jou af. Veral vir die ouer mense wat nie elke dag kan inkom en so ver kan ry mee nie, dat ons kyk hoe ons vir julle kan help op daai manier. En dan bespaar jy nou nog op petrol op. So dit kom nie eers by die R200 nie. Ja, dis al pad. Dit wil gedoen word. Johan, dan mag ons nie vergeet nie. Ek het jou gevang. Ja, jy het my gevang. Maar ons het 2 weke oor, dames. Jou man soek nie nog kouse nie. Nee. Hy soek nie nog 'n das Of nie. onderbroeke nie. Dis te warm. Dis te warm. So ons gaan op die blad bietjie van die biltongruikers en die pakkette opsit. Loer daarna. Jy hoef nie te worry. Laat hy worry wat gaan hy vir jou koop. Moenie worry oor wat jy vir hom gaan koop nie. Hulle het dit klaar uitgesorg. Ja, ons het mooi biltongkoeke, geskenkpakke, hampers, enigietsie wat nou spesiaal is wat jy verkies, biltong, kabernossie, droëwors, hy is soos fully customizable, kom ons sê so, volgens jou wat jy wil hê vir jou man. So jy weet waarvan hy hou, bel, bestel jou ruiker, is gesorteer, laat hy nou worry oor die blomme en die ander goed. Ja, blomme en die chocolates. Die blomme en die chocolate. Johan, ons is baie opgewonde oor die maand wat voorlê. Hier gaan groot dinge kom, julle moet die blad dophou. Maar as julle niks het om te doen nie, kom loop hier rond. Hier's baie goed. Hier's gebak, hier's lekker puddings en koekies en die heerlikste vla, wat is daai? Malva pudding. Malva pudding. Hier's lekker vars vleis, hier's lekker groente en goed ook. Hierdie is ook 'n En die braai op Woensdae. Ons is weer op Woensdae voluit aan die gang met die braai, lekker chops, wors, So jy hoef nie eers roosterkoeke. Woensdag kos te maak nie. Jy kan dit sommer gaar kom hier Ja, so haal. kom kry vir jou aartappelslaai, alles. 'n Volle bord kos net hier so by ons vars word gesit. Wat nou meer? Jy kan gaan huiswerk doen na die tyd of net gaan TV kyk, maar die aandete Uitgesorg. sorted. Dis dit. Johan, baie baie dankie. Ons sien uit na die maand wat voorlê. En ja, ons sien vir julle hier binne. Fyn. Mooi loop. Kom roer gerus in.